Goeienaand en welkom bij Nuusdag om 8. Ons praat onder meer met Kaapstad se nuwe burgemeesterskomitee, hoor van die ma van twee vermoorde seuns, herdenk die beëindiging van die Eerste Wêreldoorlog en maak 'n draai in Bloemfontein waar 'n barmhartige Samaritaan behoeftiges bedien. Tennis, rugby, sokker en golf van die sporthoogtepunte waarop ons in die sportsegment gaan fokus. In 'n Nuusdag perspektief hoor ons by 'n joernalis hoe die Sondagkoerante die week se opspraakwekkende stories benader. Een Johannesburgse vrou is bekommerd dat daar nie genoeg gedoen word aan die dodelike bakterie wat 9 babas by die Rahima Musa Mother and Child Hospitaal se lewens geëis het nie. Sy vermoed haar seentjie, wat vroeg gebore is, het in September die bakterie opgetel en gevolglik gesterf. Sy sê medisy by die hospitaal het vir haar gesê hy het net 'n infeksie. Die mure van haar huis is behang met foto's van haar oorlede seentjie. Sy as is nog in die huis en sal volgende jaar gestrooi word. Sy ma klou vas aan elke herinnering van haar eersgeborene. Die 27-jarige vrou was veronderstel om in Desember geboorte te skenk, maar op 2 September het sy in kraam gegaan. He was born at 25 weeks, which is like 5 months. So he weighed 1.11 kgs. He was fine. He was in our ICU for about 3-4 days and then they moved him to neonate or whichever maternity ward that was. From there he had a downfall. They said that he had infection. Nobody could actually tell me what it was. 9 babas is dood weens nekrotiserende enterokolitis wat meestal voorkom by babas wat te vroeg gebore word. Die simptome sluit swak voeding en die braking van gal in. He had like hiccups, but the thing is, I'm not a doctor, so I can't say if that, but you could see he had like trouble breathing. Die menseregte kommissie het die hospitaal besoek en die dood van die babas as 'n skending van die reg tot behoorlike mediese sorg bestempel. I would like an investigation to basically be taken place to investigate if there's any furthermore deaths. Die departement van gesondheid sê kenners gaan die uitbreking van die bakterie ondersoek en hulle sal in kontak met die ouers van die afgestorwe babas wees. Die departement sê verder voorsorgmaatreëls is in plek om verdere uitbrekings te verhoed. 'N Man is in aanhouding in verband met die moord op twee boeties vroeër vanjaar. Die 8-jarige Moosin Dibi en die 9-jarige Elami Dibi se liggame is in September in 'n vlak graf in Soweto gevind, 'n maand nadat hulle verdwyn het. Hulle is buite hul huis ontvoer. Moosie en Elami en Dibi het hulle daaglikse speelroetine na skool gevolg. Volgens hulle ma het hulle die man wat hulle weggelok het gevolg omdat hulle hom geken het. Toe ons om 6:00 die aand bel, was sy foon af. Na 'n ruk het hy geantwoord en die foon vir my seuns gegee. Hulle het gehuil en gesê, "Mama, ons is in die bos." Ek het gevra watter bos en hulle het geantwoord, "Ons is in die bos. Bel die polisie." Na weke se gesoek is die kinders se oorskot uiteindelik by 'n Soweto begraafplaas gevind. En 'n maand nadat hulle gevind is, word hulle ter ruste gelê. Omdat hulle so lank in die vlak graf gelê het, was dit moeilik om hulle uit te ken. Die verdagte is Vrydag in hegtenis geneem en is glo 'n Mosambiekse burger. With our situation, a person right from the from the borders seeking claiming to be a refugee straight into urban areas and it disappears there and we end up discovering them when they've committed such crimes. And I think it is important to raise this issue, and we've raised the issue with Home Affairs, that we really need to try and make sure that we tightened our system at the port of entries in order to avoid a situation where our children and women are victims of these individuals. En Dibi sê sy kan net vrede kry as hy nooit weer op vrye voet is nie. Die verdagte sal môre in die hof verskyn. Die burgemeester van Kaapstad, Dan Plato, het vandag sy burgemeesterskomitee aangekondig. JP Smith bly verantwoordelik vir veiligheid en sekuriteit en Xanthia Limburg vir informele nedersettings, water- en afvaldienste en energie. Plato het ook die 4 mini-burgemeesters wat deur Patricia de Lille aangestel is geskrap. Daar is nou eerder burgemeesterskomiteelede vir die oostelike, suidelike, sentrale en noordelike gebiede in die moederstad.
Verenigde Burgerskomitee, dis waar na Dan Plato streef. Plato het vroeger vandag sy komitee aangekondig. Hy sê met die goedkeuring van die raadslede sal hy veranderinge aan portefeuilles aanbring. Ons gaan van die groter portefeuilles opbreek, omdat ons glo daar was hopeloos te veel magte in die kantore van sê 1 of 2, 3 burgemeesterskomiteelede. Ons vind dit problematisch, dat die burgemeesterskomiteelede mindset op was gesaidtrek tussen 3-4 portefeuilles aan die einde van die dag. Hy sê eenheid in sy komitee en in die DA caucus is vir hom baie belangrik. 5 raadslede van die vorige burgemeesterskomitee het verlede maand bedank weens faksies en binnengevegte in die DA caucus. Eenheid vir my is baie belangrik. Die burgemeesterskomitee gaan 'n komitee wees wat as 'n grootskaalse eenheid met mekaar gaan saamwerk en ek verwag niks minder van hulle nie. En dieselfde sal geld vir ons groter caucus ook. Die nuwe burgemeesterskomitee lid verantwoordelik vir vervoer en behuising Felicity Purchase het gereageer op haar voorganger Brett Herren se aantuigings teen die party. Herren het die DA daarvan beskuldig dat hy geen planne uitvoer wat behuising vir die armes betref nie. Purchase sê behuising vir die werkende klas bly steeds 'n prioriteit vir die stad. I think it's unfortunate that this comments that he made were not a true reflection on what the outcome of the meeting was. And that project is still salvageable, and it just requires the correct sort of oversight over the partner that we use. And that's all there is to it. It's the project itself, there should be no reason why it doesn't go ahead. Probleme met die moederstadse openbare vervoerstelsel en spitsverkeer is van die kwelpunte waarna sy gaan kyk. Then of course the public transport is essential. So we have to salvage Prasa, actually, the railways, and we have to get our people out of cars, decongest the roads and back into public transport. So it's the MyCity bus, it's the railways, and whatever else we can do to make it better. Die res van die burgemeesterskomitee is as volg: Ian Nielsen as adjunkt burgemeester, James Vos verantwoordelik vir bates en geriewe, Sharon Cottle vir koöperatiewe dienste en Marianne Nieuwoud vir finansies. Die burgemeester van Kaapstad, Dan Plato, sê die uitvoerende burgemeesterskomiteelede sal dadelik begin met hulle werk en beloof om dienste aan elke inwoner te lewer. Die DA se hoofsweep in die metro word môre aangekondig. Craig Lee Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Die polisie in die Wes-Kaap is op soek na misdadigers wat verantwoordelik is vir gewapende rooftogte by kerke. Minstens 2 plekke van aanbidding het oor die laaste maand deurgeloop in Kaapstad. Pastoor Luvuyo Dwaba preek vir die gemeente van die Higher Cross Baptist Church uit sy huis. Dit volg nadat gemeentelede op die kerkterrein in die ooste van Philippi beroof is. We were concluding the church service. I was standing in the front and one lady was getting out of the church. When she opened the door, there were guys outside, and then she immediately closed the door. But those guys opened and forced to come inside. They came, there were 3 of them with guns. And immediately they commanded us and telling us to lie down. They wanted cell phones, they wanted money from us. Die pastoor sê die gewapende rowers het probeer om hom te vermoor. As I went down, I took my phone, putting in my pocket, and he came to me, he said, "Pastor, what are you hiding?" And he shot at me. Die booswigte het gevlug met selfone, kontant en skootrekenaars en die gemeentelede getraumatiseerd gelaat. Die Hillsong Kerk is ook geteiken en die polisie soek nog na die rowers. Die rowers het weggekom met selfone wat aan personeel van die kerk behoort het. Die polisie sê, as die rowers gevang word, sal hulle van gewapende roof aangekla word. Daar is die naweek behoorlik hulde gebring aan die ontslape musieklegende Hugh Masekela. 'N Konsert by Emperor's Palace in Gauteng het oor 2 dae gestrek en bekende gesigte soos Oliver Mtukudzi en Sibongile Khumalo was op die verhoog. Oorlede, maar definitief nie vergete. Die konsert het hulde gebring aan die nalatenskap van Hugh Masekela.
Die orkes I Complete, wat vir meer as 'n dekade saam met Masekela musiek gemaak het, was weer op die planke. Masekela se goeie vriend en medemusikant was ook op die verhoog. Sibongile Kumalo het van Masekela se treffers gesing. Vir die orkes het dit amper gevoel of Masekela die verhoog met hulle deel. Brokkie nuus vir diegene wat mal is oor motors. Meer as 1000 klassieke karre was vandag by die Nasrec Expo Sentrum naby Soweto te sien. This event is all about classic cars, muscle cars, hot rods and anything to do with motorheads. So over here we've got hot classic cars that you don't see regularly worldwide. Like we've got this vehicle over here that is a 65 bubble ballet. It's fully imported, as you can see, it's a left-hand drive. Then we've also got Triumph, and as you can hear in the background, you can hear how the whoop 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 is all about. It's all antique, all classic. And then we've also got that Thunderbird. That's a beautiful car. It's very rare also in South Africa. Die eeuwfeestviering van die Eerste Wêreldoorlog het Frankryk in rep en roer. 'N Franse paartjie het ook 'n groot versameling van Eerste Wêreldoorlog gedenkwaardighede wat oor twee dekades bymekaar gemaak is, bekend gestel. As jy by die huis instap, is dit amper asof jy terugreis in tyd. Plakate bedek die mure en gedenkwaardighede staan rakke vol. En die passie vir die Eerste Wêreldoorlog kom al uit hulle kinderjare. Ek was 5 of 6 jaar oud en my broer was reeds besig om Eerste Wêreldoorlog gedenkwaardighede bymekaar te maak. So in plaas daarvan dat ek met poppe gespeel het, was ek altyd omring deur uniforms en militêre toerusting. Daar is ook kunswerke wat geskep is uit voorwerpe wat in loopgrawe gekry is. Elke voorwerp verteenwoordig 'n Eerste Wêreldoorlog infanterieman. So ons het omtrent 3000 voorwerpe van 3000 infanteriemanne in ons huis. Dit is aandenkings wat my hartsnare roer, want dit verteenwoordig hulle pyn en lyding. En met voorwerpe van die oorlog het hulle daarin geslaag om wonderlike stukke kunst te skep. Daar is ook winkelpoppe wat die uitrustings van soldate en verpleegsters uit die Eerste Wêreldoorlog era aan het. Au-delà de notre passion pour la... Buiten vir ons passie vir vakmanskap wat in die loopgrawe ingegaan het, is dit duidelik dat 1914 tot 1918 nie net vir ons verteenwoordig nie. Baie mense is dood in die oorlog, op 'n manier voltooi die mannekyne in die uniforms wat gedra is tydens die oorlog, die versameling. Meer as 16 miljoen mense het in die Eerste Wêreldoorlog gesneuwel. Nog buitelandse nuus, onderwysers in Zimbabwe het die strate van Harare ingevaar om salarisverhogings en jaarlikse bonusse te eis. Die optog is gelei deur die Progressive Teachers Union van Zimbabwe se Raymond Majongwe. Die vakbond se sekretaris-generaal het president Emmerson Mnangagwa se regering daarvan beskuldig dat hulle nie agslaan op onderwysers se gruwe nie. Onderwysers sê hulle sukkel om kos op die tafel te sit en dat hulle mediese fondse byna bankrot is. Zimbabwe gebruik die afgelope dekade meestal die Amerikaanse dollar. Dit kom nadat die plaaslike geldeenheid in die hek geduik het weens hyperinflasie. Amerikaanse president Donald Trump blameer swak bestuur vir die verwoestende brande in Kalifornië. 25 mense is reeds dood en duisende gedwing om hul huise in Noord- en Suid-Kalifornië te ontruim. Meer as 70.000 huise word bedreig. Die brande het al donderdag begin en vinnig versprei, aangevuur deur winde van tot 80 km per uur. Indiese verbod op toegang vir swaar dieselvoertuie in New Delhi is tot maandag uitgestel. Owerhede glo dit sal help om lugbesoedeling te verminder. Sommige vragmotorbestuurders het gekla omdat hulle nie bewus was van die verbod nie en daarom gestrand sou wees. New Delhi se lugkwaliteit word beskou as van die swakste ter wêreld. In 2015 het 'n studie bevind dat byna die helfte van alle skoolkinders in die stad longskade sal ontwikkel voordat hulle volwassenheid bereik.
almal se gunsteling tekenprent muis Mickey vier vanjaar sy 90ste verjaarsdag. Om die mylpaal te vier, bied New York die eerste Mickey the True Original uitstalling aan. As 22-jarige is Walt Disney deur 'n Missouri koerant afgedank omdat hy kon sies nie kreatief genoeg was nie. In 1921 begin hy sy eerste animasiemaatskappy en word 2 jaar later bankrot verklaar. Maar Disney het nooit opgegee nie en in 1928 debuteer Mickey Mouse in die animasie kortfilm Steamboat Willie. 50 jaar later ontvang Mickey Mouse sy eie ster op Hollywood se Walk of Fame. En Walt Disney hou steeds die meeste Oscar-benoemings met 59 en het 'n ongelooflike 32 keer gewen vir sy verskeie topverkoper rolprente.